Welkom hier bij Farmbook. Oké, ons het so een beetje de afgelopen tijd in een waterbesparingsthema in. Gedink is goed gepas, of van daaronder van die Kaap af het vir ons, so ek het terug een video gedoen oor Treehok, waar jy hierdie amper so plastiek emmerkie ding onder die boom sit. En hy was daar so by een van sy vriende gewees op die plaas, so kom ons kyk een beetje hoe werk hierdie story en wat is die resultate wat hy gekry het met dit. Goed, goeiemôre. Ons is hier op Louis se plaas. Ons kyk hierso na die controle blok, die bome daarso. Ons gaan nou vir Louis in die kamera sit. Ons wil net hier, hierso is die skeuringspad en hierso is die Treehok. Ek staan self hierso en ek kan vir julle op die oog af sê, hierso is 'n beduidende verskil. Wat lekker is, die blok is eintlik een blok en hy het twee krane in, so mens kan lekker alles reguleer. So Louis, vertel gou vir ons. Wag, dat ek hierso bo by jou kom staan. Oké, okay, right. Ja, hierdie blok het ek vir die Universiteit van Stellenbosch gegee vir Dr. Elmi Lotse en Dr. Carmijn van Fruitloek. Hulle doen hulle proewe hierso. En soos jy gesê het, Faan, hier is ons twee besproeiingskrane in met twee vloeimeters in. So ons kan precies sien wat gebesproei is en hoeveel kubiek. En huidiglik kan ek vir julle sê, kry hierdie nog normaal. Ons het nou afgelopen tyd baie reën gekry, baie dankbaar daarvoor. Ja, so hierdie is een van die moeilikste gedeeltes op my plaas, baie hoë klipfraksie, ons praat hier van omtrent 80%. Dit was bitterlik moeilik gewees om eerstens die grondvoorbereiding te doen, want hoe meer jy rip, hoe meer klip kom uit. So wat ons toe gedoen het, is Treehok het my baie actually gehelp, want met drip sou jy 'n onegalige verspreiding gehad het van hoe jou water gaan loop oor die klippe, want dit is letterlik net klip. En met skoon mikro sou jy die verdampingsfaktor sou baie hoog gewees het ook, omdat jou dagtemperature hoog is, ek bedoel die klippe raak warm en natuurlik jou verspreiding gaan ook moeilik wees. So waar ek nou weer die teendeel bewys het is ek het nou 30 liter per uur roterende mikros hier op. Ek het Treehok geïnstalleer en hier is ons nou. So een van die groot dinge wat ons sien met Treehok is die eerstens die egalige groei. Elke boom lyk soos die een naam. En ja, ons het nou vrugte afgegooi, julle kan sien die bloeisels is goed sit alweer hierso. Ons gaan nou gou vinnig net 'n snoei weer deurgaan, net gou die kroon nou 'n bietjie oopmaak en 'n bietjie waterlote uithaal, maar sover lyk dit baie goed. Ek bespaar nog steeds hierso met 70% water. Dis 20 minute 'n week wat ek nou heiliglik gee in die winter en 'n bietjie so in wanneer in die somermaande kom, dan gee ek hom so 30 minute een keer. Louis, ek het gou 'n vraag vir jou. Gewone bome, kom ons vergeet die grond waarop hy staan. Gewone bome, hierdie suurlemoen grof verskil, wat hierdie ouderdom is, hoe hoog sal hulle wees, hoe sal hulle min of meer lyk? Wel, natuurlik, die ouens in die Oos-Kaap sit met baie groter bome as ons. Hier in die Wes-Kaap kom ons 'n bietjie nouer met die aanplantings. Ons sal wel, hy gaan definitief nog dubbel sy hoogte gaan. Dit is wat ek nou maar voorsien wat sal gebeur. So die bome gaan 'n bietjie na mekaar toe gaan, snoei tegnieke gaan maar moet inkom, vensterbankies so goed uithaal en natuurlik jou bome ligter maak. Ek sal graag high size bome wil hê daar aan die ander kant, maar ons weet dit is nie regtig gepas hier nie, maar dalk verbaas ons onsself. Die bome sit heidaglik met minder stres. Dit het ons getoets. Ons kan al klaar goeie vegetatiewe groei sien, horisontaal en vertikaal. En mense kan nou sien hierdie flasse en goed wat nou alweer besig is om uit te kom. Baie mooi uniformig om die boom, wat 'n baie goeie teken is. So dalk behaal ek dit. Ok, ek het 'n vraag wat baie ouens vra. Bespaar jy regtig as jy drip het op die stelsel? Ek kan dink mikro bespaar jy baie, maar op drip bespaar jy ouens? Ja, daar's twee faktore met dit. Ek het kliënte wat in potensie is. En Delrey van Niekerk is in daai area. Ons kry regtig waar goeie terugvoering van hulle af. Om terug te kom na die mikro, ja, mikro, hoë volume water, kort tyd, drip, obviously is jy beperk tot op 3 liter sê maar per uur, maar waar die twee by mekaar kom is nog steeds jou verdampingsfaktore en natuurlik eerstens ons wil die onkruid om die tree of binne in die tree ook ouers weg, daar's niks onkruid daar nie, so jou kompetisie is minder. En daar kom grondtemperatuur in en natuurlik jou verdamping soos wat ek vroeër genoem het. So ja, die ouens bespaar. Ons sny hulle water met 50% die ouens op drip en wat jy ook kan doen is om tussen die twee bome waar die bome klein is, kan jy daai ramstoppers gebruik om eerstens net daai gaatjie toe te maak. So definitief, ons sien besparings aan die ander kant. Daai kliënte is happy daaroor.
Oké, Louis, die andere vraag wat ik gauw vir jou wil vra is, is daar enige ander nieuwe product in die pipeline? Ik kan niet rarig nou op dit uitbrei nie. Ja, Triac is niet klaar geontwerp nie. Ek denk die model wat ons hier het is klaar. Hy gaan nie verander nie. Maar daar is baie aanvraag op ander type stelsels, goed wat ek inwerk en ek kan so sê dat dit miskien nie eers met bome iets te doen nie. Oké, okay. Zeg of my Louis die ander vraag wat ek by jou wil hoor, of die ander inlichting wat ek graag by jou wil hoor is, die Triok, is daar rauw data beskikbaar dat jylle rechtig water spaar, dat het nie een foefie is nie? En is daar ouwens met wie jylle kan praat, is daar verwysings ouwens wat jylle kan gaan kyk in jylle area? Definitief, ek het een paar ouwens in Ceres, paar ouwens in Parel, as ek net praat van die Weskaap, maar my meerderheid grootste kliënte, Boe, Letsetele, Tzanien, daar is ouwens wat nou lekker in die proefklim daar so, en dan Botawil sit ek met ouwens in die neetindustrie. Ek het achtergekom, ons verkope gaan baie na die macadamia spekerneet ouwens toe. Ek sit met ouwens wat dubbeld hulle grootte het op hulle triok rij en op hulle controle rij. En ja, om weer terug te kom na die data, ek het eerstens het ek saam met Dr. Elmi Lotse het op my pad gekom, sy is ortoloog by die departement van Stellenbosch. En ek kon nie vir 'n beter persoon gevraad nie. Hulle het eerste as buitepersone ingekom om data te kwantificeer. So ek het al van begin af. Maar daar is stappe wat ons moet deurgaan. Eerstens, ons moet wortelontwikkelinge kyk, waar ons nou al meer as 2 seisoene al aan die gang is. En die laaste data gaan einde van hierdie maand uitkom, net op die wortelontwikkelinge. En dan die ander goed wat ons nou gekyk het, is natuurlik vegetatiewe groei, stressfaktore, dit bepaal deur drukbomtoetse, deur die seisoen doen hulle dit. En natuurlijk het ons gekom en hulle kom uit en doen meet die bome, kyk hoe groot die flash is en dan kyk ons na stamdiktes en dan begin ons dit vergelyk na mekaar. So die studie stop nie daar nie. Ek gaan met die ding voort, ons kry student volgende jaar van Oseef af in, wat sy PhD het, lekker van buiten af, die ou kom in, hy ken die triok nie, hy gaan sy eie oordeel gebruik en hy gaan nog meer in diepte ondersoeke doen op triok en natuurlijk die verskille wat doen. Right, so dit is triok, al die pad daar so uit die Kaap uit, as jylle belangstel, knop hieronder, soos altyd, en dan kry ons jylle kontak, tot volgende keer, groete!